kan lekker saam sing vanoggend vir die Here. Baie welkom aan almal van julle hier met die nuwe kwartaal. Ja, vanoggend se liedere is lewendiger, maar nog steeds aanbiddingsliedere. Ons wil regtig by die Here se voete kom sit vanoggend. So ek wil amper sê, as jy wil sit, kan jy sit, as jy wil staan, kan jy staan, jy kan maak net wat jy wil, jy kan net luister, maar kom ons deel hierdie mooi liedere. Die wat wag op die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God wie ek vertrou, cries out.
alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song, this cornerstone, the solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ the Lord, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones He came to save. To know that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on Him was laid. Here in the death of Christ I stand. There in the crown His body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave He rose again. And as He stands in victory, since curse has lost its grip on me, for I am His and He is mine. What will the purchase blood of Christ? No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from His hand till He returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand till He returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Vriende, hierdie laaste lied was niks anders as die Heidelbergse Katekismus Sondag 1 vraag wat is my enigste troos in lewe en in sterwe? En dan kom jy antwoord, my enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan Jesus Christus my Here. Dis hierdie teksgedeelte. En vriende, die hele Sondag gaan daaroor dat die tema vandag, dat al het jy alles in die lewe verloor, maar jy het nog nie vir God verloor nie, dan het jy nog niks verloor nie. Vriende, maar ons sing hierdie lied, sing 'n mens anders, as jy daar uit die ruïnes van 'n Tweede Wêreldoorlog uitkruip, of as jy op jou knieë is, na die sterwe vir jou kind, of as daar regtig ingryping in jou lewe was, sing jy hierdie lied anders. So ek wil vra dat ons, Jacques, soos jy opgestaan het, ek dink nie ons kan hierdie lied sittende sing nie. Ek wil vra, kom ons staan, en dan sing ons weer hierdie lied, en dan sê ons regtig vir die Here wat in hierdie lied staan, ons fokus op elke lyn, en ons sing dit uit ons hart uit. Kom ons staan en sing ons hierdie lied weer.
Christ the Lord, my hope is found. He is my light, my strength, my song, this cornerstone, the solid ground. From through the fiercest drought and storm, what heights of love, what depths of peace, when fears are still, when struggling cease, my comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ the Lord, who took on flesh, fullness of God in helpless man, the gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid, here in the death of Christ I live. There in the crowd, his body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again, and as he stands in victory, since curses lost his grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry till final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever block me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Vriende, kom ons staan net so. Ek het so 'n paar Sondae gelede dit gesê, maar jy weet, ons leef in 'n wêreld nou tans waar daar meer smartphones in die wêreld is as toilette. Nee, dis nou amptelik so. Ek praat nie van selfone en die smartphones. Daar's meer smartphones in die wêreld as toilette. Ons weet ook dat ons leef in 'n wêreld waar ons al hoe meer kommunikeer, maar al hoe minder connected is. Ons al hoe minder mekaar in die oë kyk. Jy sit vanoggend iemand hier wat ek in die week gesien het, wat vir my gesê het, Fani, jy weet, ek is oud en ek sit in 'n klein woonstelletjie. Sy sê, weet jy hoe kom ek Sondagoggend kerk toe? Sy sê, die eerste plek in primêr, om daar voor by die deur met 'n warm koffie begroet te word. Sy sê, en om drukkie te kry by die mense daarvoor. Sy sê, en om af en toe in iemand se oë te kyk en te praat. Sy sê, dis hoekom ek kerk toe kom. Vriende, ons lewe in 'n wêreld waar hoe meer ons op sosiale netwerke is, hoe minder sosiaal is ons. So ek wil sommer net sê, en mag dit nooit in ons kerk gebeur nie. Ons is hier 'n wonderlike familie saam. So ek wil sommer net vir jou vra, en ek weet daar's baie mense wat nie daarvan hou nie, maar
draai net om en sê vir die ou agter jou, hallo, ons sien kans vir die interskole week, ons sien kans vir die res van die jaar. Vra sy naam of haar naam. Sy kan miskien vreemd wees of hy, maar hulle is almal vriendelik. So kom ons draai na mekaar toe en ons sê net vir mekaar bietjie hallo asseblief. Dis skeef. Hoorie Frik, ek sê jou die week kontak, dan gaan druk koffie. En iemand het nou bel op my, daar kom baie dankie vir alles. Ek was donderdag aan, ek met die gasvrou ja, en ek laat die wat my wifi laat, en ek is eintlik my data geraak. Ek het nie op ergens gekyk Vrydag. Ja, maar. Eers met die Fisher Canyon gaan staan. Ja, ek het aan my skool voorheen kom ons altyd doen sulke goed. Die opdrag is dat maar dit is nou wat laat, ja. en ek het net so Ja. Ek ken hy nog is. Ja. Ja. My pa hulle was soos ek dink iets soos 5 of 6. Hulle was dalk op tyd genoeg. Wat is jy nou? Nee. Hoe sien jy tyd voor jy sê my pa? Hy's chappy. Right. Jy ken jy lieg maar jy lieg nog. Ken jy hom? Wie is dit? Ja. Wat is die jare hy ken my ma? Ja, is Pieter. Ja. Ja, maar ek sal hom slag sê, so 'n bietjie weer bring vir jou. Kyk, miskien Vriende, daar mag nie een nie gegroet wees of nie aangeraak of hallo gesê gewees nie, want die kerk van die Here, dis waar ons mekaar warm te gee. Ek wil sommer vanoggend vir oom Herman, oom Herman Rawe, is ek reg met oom Herman? Die Rawe sal ek nooit vergeet nie, oom. Oom, staan net vir 'n oomblik op asseblief. Ek wil hom nou nie so blootstel, maar dis oom Herman Rawe. Hy's daar 'n visvoet daar van Vredenburg se wêreld, Weskus, en op sy 81-jarige ouderdom het hy nie tannie nou versit Parel toe, vriende. Dit is so goed soos vir 'n tiener om oor see te gaan. Nee, dit is regtig nie so maklik nie. En oom het vanoggend by 'n ander kerk 'n draai gemaak en toe sê hulle nee, maar hulle begin ook eers 9:00. Toe ry so af in die straat en toe kom stop hy oom, dis 'n gevaarlike stop en mense wat gewoonlik hier stop, hulle bly net hier. So maar dis nie Rabie nie. Vriende, is Rabe. My swaar is ook Rabe. Hulle is baie ernstig oor die van Rabe. So oom Herman, baie welkom en mag jy en die tannie regtig in die Parel 'n goeie verblyf en mag jy baie mense wees wat vir oom lief is as oom weer terugkom na ons toe. Baie welkom vanoggend, hoor. Vriende, is daar enige besoekers in ons kerk of iemand wat vanoggend nuut hier of vir die eerste keer in die Strooidak kerk is? Wil jy nie net vir my julle hande opsteek? Enige iemand wat vanoggend nuut is of vir die eerste keer hier by ons is, daar heel agter asseblief. Kan jy so hard praat vir my en sê, is julle net kuierie of permanent in die pad en wie is julle asseblief? Okay, so julle is permanent hier 3 maande terug en sorry julle van is? Kloete. Koetser, en waarvanaf is julle? Pretoria. Ag, wonderlik. Baie welkom en sê vir my, is julle nog besig om church hopping te doen of bly julle nou hier by ons of wat? Okay, was julle al so 'n paar keer hier? Ek het julle laaste deel gehoor nie. Lyk dit nogal soos of julle hier wil wees. Okay. Maar
Maar jy nou nog nie vir my hoor preek, as my nou hoor preek, dan bly jy, dan gaan julle bly, hoor. Ja, ek maak sommer net 'n grapie. Vriende, nog iemand wat nuut is. Dis my wonderlik om vir julle te kan aankondig. Ons het nou donderdag aand het ons nou die hele gasvryheidsbediening bymekaar gehad en ons gasvryheidsbediening nou gelons met 10 wonderlike mense wat positief is en vriende, want die een ding in ons kerk is ons verwelkom die mense wonderlik en hulle is nie in die Parel, maar dan is daar so 'n stilte na die tyd. En dis interessant, van die 10 mense wat daar is daar omtrent 5 van hulle wat almal afgelope jaar nie ingekom het in ons gemeente. En sê maar, hulle het nie altyd so lekker ervaring gehad van hulle word opgevang en tuis gemaak nie. So ons gaan van in die eredienste tot 'n nuwelingsbraai elke maand, tot mense op verskillende maniere gaan ons hulle bereik en die gasvryheidsbediening is nou tot stand gebring. So ons gaan ons poog om al ons nuwelinge beter te akkommodeer in ons gemeente en dankie ook sommer vir almal wat daarbey betrokke is. Vriende, dan het Attie vir my asseblief gevra dat die maandag aand na die interskole, die 7 Augustus, 7uur, is almal daar by die kerksaal in die raadsaal welkom. Almal wat wil kom saam dink oor die Strooidak fees en wat ons hierdie jaar gaan doen met ons fees met Williston. So hy nooi almal uit 7uur, maandag aand die 7 Augustus in die raadsaal. Dan wil ek vir al die skole betrokke hierdie week, ek sien 'n paar skoolhoofde waar ons sit, laer en hoërskool, vir julle almal sê baie sterkte met hierdie groot week, waar julle nog die akademie moet laat aangaan en dit is sport en dit is old boys en dit is 'n funksie na die ander funksie. Dit is 'n groot week in die Parel. So ons wil sommer vir al die kinders wat gaan deelneem, vir al die ma's, al die ouers, baie sterkte sê en mag julle dit vreugdevol geniet en mag julle 'n ongelooflike week hê en vir die Here dankie sê dat ons sulke wonderlike skole, al ons skole in die Parel is wonderlik, maar dat ons hierdie mooi tradisie hierdie week mag hê en mag elkeen van julle 'n wonderlike ervaring hê. Vriende, dan wil ek sommer net sê, dit is net 'n ongelooflike voorreg om in hierdie gemeente deel te mag wees, as 'n lidmaat, maar ook as 'n werker of as 'n predikant, om deel van die gemeente en in die wingerd te kan saamwerk. Ek het nou die voorreg gehad om donderdag wat verby is, was my verjaardag in die gemeente, die 27ste, en toe is ek 20 jaar in die gemeente gewees. En ek wil sommer, ek my kele toegetrek toe ek in die begin as 'n jong ou hiernatoe gekom het, en ek net besef dat daar's soveel mense wat ondersteun, wat help, soveel mooi leiers in ons gemeente, soveel mense wat die bediening van die Strooidak op so verskillende maniere net uitleef en net daar buite besig is. En vriende, dit is, jy doen eintlik alles net deur die leierskap en dit is my wonderlik om saam met sulke wonderlike spanne hier te kan werk. Weet jy vriende, daar's so baie goed wat ek in die gemeente gesien het, vandat ek hier gekom het, van waar daar ek wil amper sê sensitiwiteit was oor ons kleredrag na die dienste toe, en toe is daar 'n sterk sensitiwiteit oor die taal wat ons hier sing in die kerk, en daar was 'n sensitiwiteit gewees oor sing ons nou met die orgel of sing ons met 'n band, en daar was 'n informele diens en 'n formele diens. As ons vanoggend terugkyk, was die Here vir ons goed, vriende. Was die Here vir ons oneindig goed. Jy weet, ons het so 12 fokus sending aksies reg oor die wêreld, waar die Here hierdie gemeente gebruik. Ons het op vele terreine waar ons in die Parel, maar ook buite die Parel, hierdie gemeente impak maak. Vriende, ek bedoel, as jy net vanoggend kyk, ons het 'n tieners op die verhoog saam met hom Derrick. Ons het mense wat vanoggend 'n baadjie en 'n das aan het wat wonderlik is, ons mense wat Crocs aan het na die diens toe. Het ons nie 'n klomp net baggage afgegooi en kan ons nie net besig wees met die Here nie, en ek dank die Here daarvoor. En vriende, vanoggend toe ek hier aankom 6:50, toe lyk dit of jy eerste diens aan is. Die koffiespanne is hier en die Klint op die klank. Welkom Klint, hy is nie op die klank, maar hy's baie goed op die klank. Die sanggroep is hier. Ag vriende, ek kan nie ophou vir u sê hoeveel goed in ons gemeente gebeur hier. Oor die Junievakansie het ons Koster se woning, George en Lisa se woning opgeknap, die hele
huisie se vloere oorgeskuur, bietjie die kombuis oorgedoen, die badkamer, dit het uitgeverf, dit het nie mooi meer daar gelyk nie. Ek wil sommer net vir Michael Kuyden en die eiendomskommissie sê baie dankie. Attie vir julle bydra en Gerry wat hier voorsit vir al julle harde werk en tydker tot laat aande om die Koster se woning so mooi te kry. Ons bedank julle uit ons hart uit. En vriende, vanoggend Michael, dis vandag jou verjaardag, nê? Nee. So Michael Kuyden, asseblief staan net vir ons 'n oomblik op. Ek weet nie of dit sal help, jy gelyk net in elk geval of jy sit, maar kom ons gee vir hom, daar sy vriende. Kom ons gee vir hom 'n lekker hande klap. Ek lieve Michael, omdat jy Veel geluk, lieve Michael, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Baie geluk Michael, hoor. Vriende, ek kan so baie nog vanoggend sê, maar kom ek sê nog twee goed. Ons gemeentekinders, nee, dis Dominee Dani wat altyd die preek en hy het 'n wonderlike reeks oor Junie gehad, twee van sy kleinkinders, en dan Johan van Wielig se seun, en dan die hele amper band kom uit die Strooidak kerk uit Spoegwolf, nee. So as jy nou bietjie ouer is en jy's nou jy weet hier oor die 40 en jy ken nou nog nie lekker vir Spoegwolfie, jonger mense, dit is die vibe in ons land. Hulle kan ek aankondig is nommer 1 op iPhones, Spoegwolf se nuutste serie Donker Toring, en dis ons eie gemeentekinders en ons is so trots op hulle. En dan sit meneer en mevrou op die stoep ook vanoggend hierso, die op die stoep het weer begin. Kosie, ons lag lekker en ons kyk lekker na julle mooi program. En is so lekker as die Strooidak kerk op vele terreine daar buite werk en 'n rol speel. So, ag vriende, kom ons gaan nou die offergawes opneem. Daar's nou 'n geleentheid vir die offergawes. Here, baie dankie dat U met ons elke dag 'n pad stap en dat U ons ook help om in terme van ons beursies bekeer te raak. Here, dis die laaste plek, sê Martin Luther, waar ons bekeer word, is ons beursies. Maar dankie ook dat hierdie gemeente en dat ons ook vir U 'n ruim kan gee.
Here, gebruik hierdie finansies en bou self u koninkryk met ons as u werkers in u wingerd. Ons vra dit vanoggend in u naam alleen. Amen. Vriende, kom ons sit sommer so, dan gaan ons nog 2 aanbiddingsliedere sing. Dis nie die groep wat dit vir u sing nie, ons sing dit saam met die groep, so kom ons sit so, dan berei ons onsself voor vir die diens verder. How deep our Father's love for us, how vast beyond all measure, that He should give His only Son to make a wretch His treasure. How great the pain of searing loss, the Father turned His face away, as wounds which mark the chosen one bring many sons to glory. Behold the man upon the cross, my sin upon his shoulders. Ashamed I hear my mocking voice call out among the scoffers. It was my sin that held him there until it was accomplished. His dying breath has brought me down. I know that it is finished. I will not boast in anything, no gifts, no power, no wisdom, but I will boast in Jesus Christ, His death and resurrection. Why should I gain from His reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart, His wounds have paid my ransom. Why should I donate His blood? I cannot give an answer, but this I know with all my heart, His wounds have paid my ransom. His wounds have paid my ransom. Vader God, U ken my naam, my binne goed en buite staan, my groot praat en my klein verdriet, my vashou aan alles wat verskiet. U ken my vrese en my hoop, die pad waar ek soek al verloop, die pad het U lang al bereik. U maak die pad gelyk vir my. Alle pelgrims keer weer huis toe, elke swerwer kom weer terug. Ek verdwaal steeds op die groot pad, soek na U koninkrijk.
my met die lig gesien. Die lig strooi ek op iedereen. Slegs die weet hoe my toekoms lyk. Ek het niks in my. Alle pelgrims keer weer huis toe. Elke swerwer kom weer terug. Ek verdwaal steeds op die groot pad. Soek na die boarding house. Alle pelgrims keer weer huis toe. Elke zwerver kom weer terug. Ek verdwaal steeds op die groot pad. Soeke na die boarding house. En ek verdwaal steeds op die groot pad. Soeke na die boarding house. Here, soos ons vanoggend hier sit, het ons elkeen ons eie storie. Ons het elkeen ons eie pelgrimspad wat ons loop. Here, en soms weet ons nie hoekom die pad so loop met ons soos hy loop nie. Here, soms dan wil ons ook vir U vra, ons verstaan nie wat in die afgelope tyd in ons lewens gebeur nie. Of ons sal daai spreekwoordelike 5 of 10 minute net wou terugdraai. Maar Here, ongeag van die akute goed wat in ons lewe gebeur en ons diskoers en ons lewensstorie wat afspeel, Here, los U vir ons nooit alleen nie. Is U in elke hoofstuk in ons lewensboek saam met ons. Here, en wil ons vanoggend vir U kom sê dat ons wil kaal gestroop van alles, wil ons voor U staan. En net vir U vra, Here, dat U vir ons genoeg sal wees. En nie die gawes in U hand of dit wat ons verhouding met U vir ons inhou nie, maar dat U enkel vir ons genoeg sal wees. En of ons vanoggend 'n hoërskoolkind is, of wie ons ook al is vanoggend, Here, hierdie kerk sit vanoggend ryk met stories, met mense wat met U 'n pad gestap het, met mense wat soms verre afdwaal pad gestap het en weer teruggekom het. Maar U is die blywende, die konstante in ons lewe. En ons wil net volgende week kom sê, ons het U oneindig lief. Here, ons wil kom sê dat al voel dit nie altyd soos 'n persent ons lewens nie. Al is daar tye wat ons nie as 'n gawe ervaar nie. Sê U vir ons, my genade is vir jou genoeg. En dankie Here dat ons boarding house vir al ons swerwers altyd daar is. Here, ons maak foute. Ons het sondes. Daar's verkeerde goed in ons lewens. Maar U sal nooit opgee op ons nie. En kom praat vanoggend deur die woord met ons. Heilige Gees, en kom wees U self hier teenwoordig om die woorde wat ons hoor in ons harte in te grafeer en ons in hierdie week daarmee uit te stuur. Sjoe, dit was baie mooi. Dankie my.
Hierdie vleuelklavier is ook 'n kind van Michael Keide en hy het een aand gesê toe hy so stof vergader het daar in die kerksaal, maar kan ons hom nie oorbring hiernatoe nie. En dit is 'n ongelooflike bate in ons kerk. Vriende, kom ons lees saam Genesis 37. As ek so bietjie minder klank kan kry, dankie Clint. Genesis 37. Reg in die begin van ons Bybel. En jy moet tog nie bang wees of in die kerk om tegnologie ook uit te haal as jy op die tablet bietjie wil ingaan of hierdie teksgedeelte wil Google, daar's baie preke hieroor. As jy op jou selfoon wil lees, jy moet net nie op Facebook wees in die kerk nie, maar vir die res kan jy maar op jou tegnologie wees. Genesis 37. So vanoggend net 'n paar verse oor die verhaal van Josef lees. Jy ken almal vir Josef, so ons gaan hierdie alles lees in Genesis 37 vers 1. Jakob het in Kanaan gebly, die land waar sy voorvaders ook as vreemdelinge gebly het. Hier volg die familiegeskiedenis van Jakob. Josef was nog jonk, baie belangrik 17, toe hy kleinvee opgepas het, saam met sy broers en die seuns van Bilha en Silpa, sy pa sy vrouens. Josef het slegte stories oor sy broers by hulle pa aangedra. So hy was so 'n bietjie van 'n skinnerbek en 'n bietjie vir sy pa al die goedjies vertel wat sy ou boets nou verkeerd doen. Van al sy seuns was Israel die liefste vir Josef, die seun wat hy in sy ouderdom gebore is. En daarom het hy vir Josef lang klere met moue gemaak. Toe sy broers sien dat hulle pa vir Josef liewer het as vir enige van hulle, het hulle afkeer van Josef gekry en hulle het niks goeds oor hom gesê nie. Vers 16, Josef antwoord hom, ek soek my broers. Hy gaan soek na sy broers om vir hulle bietjie Kentucky en McDonald's en padkos en so te vat, want hulle is daar in die veld besig om skaap op te pas. Josef antwoord hom, ek soek my broers, kan jy my dalk sê waar hulle die kleinvee oppas? Toe sê die man, hulle het van hier af versit, ek het gehoor hulle sê hulle wil na Dothan toe gaan. Josef is toe agter sy broers aan en hy het hulle by Dothan gekry. Hulle het hom al van ver af gesien en voor hy by hulle gekom het, het hulle ooreengekom om hom dood te maak. Hulle het naamlik vir mekaar gesê, kyk, daar kom die ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n put. Ons kan sê 'n roofdier het hom opgevreet. Dan sal ons sien wat word van sy drome. Vers 27b. Juda se broers het na hom geluister en toe daar van die Midianitiese handelaars verbykom het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Islamiete verkoop. En die het hom Egipte toe gevat. Dan vriende, sien jy hoofstuk 38, die geskiedskrywers en die ouens wat oor Genesis skryf sê dat dit 'n invoegsel is, dat dit nie oorspronklik geskryf is in die Genesis verhale nie, maar dat die kerk van die Here later hierdie as 'n invoegsel, want u sal sien dat dit gaan oor 'n hele ander verhaal as oor Josef, gaan oor Juda en Tamar, en dan kom ons weer by hoofstuk 39, wat weer oor die Josef verhaal gaan. Vers 16, dit is nou Potifar se vrou, sy het die stuk klere by haar gehou tot Josef se eienaar huis toe gekom het. Ek ken die verhaal, sy het elke dag vir hom gesê, kom lê by my, kom laat ons intiem verkeer. Josef, 'n jong man, hy's in 'n vreemde land, hy het die hele tyd vir haar geweier, en ons lees nou daarvan verder. Vers 17, sy het alles vir hom vertel en vir hom gesê, die Hebreëse slaaf wat jy hier by ons ingebring het by my kom aanlê. Met ander woorde, dit is 'n leuen. Maar toe het ek hard aanhou roep, het hy buitentoe gevlug en hierdie stuk klere by my gelos. Toe Josef se eienaar by sy vrou hoor wat sy slaaf alles aan haar gedoen het, was hy kwaad en hy het vir Josef gevat en in die tronk gegooi, waarin die mense was wat deur die koning gevange geneem is. En dan kan jy net blaai en die Bybel daar oophou. Ons gaan later net daarna gaan kyk na Romeine 5. Die boek Romeine 5. En ons gaan later vers 3 tot 5 gaan ons saam lees daar. Vriende, een van die mees beleese en bereese jong teoloë van die wêreld, naamlik Rob Bell van Amerika, het 'n boek geskryf nou aan die einde getiteld Love Lasts of Love Wins. Ek is nie heeltemal seker nie, maar een van die temas is die boek se tema. En vriende, in hierdie boek
skryf Robel dat hy en hy was 'n ongelooflike ou wat 'n aansien gehad het. Hulle het hom reg oor die wêreld gevlieg. Hy's 'n jong ou in sy vlak 30's. Iemand wat die kerk, moderne kerk van vandag verstaan, 'n groot aanhang wêreldwyd gehad. En ewe skielik was hy amper soos Lance Armstrong van die fietsry wêreld, was hy van die kerkwêreld 'n uitgeworpene. Oor hierdie boek wat hy geskryf het, Love Laws of Love Wins. In hierdie boek van hom sê hy dat die Here is 'n ongelooflike liefdevolle God. En dat hy mense en sy kinders en almal hier op aarde ongelooflik liefhet. En geweldige genade vir ons het. En hy in hierdie boek van hom skryf hy verder, maar dat hy nie glo aan 'n hel nie. En dis waarvoor hy totaal en al afgeskiet word en met klippe gegooi word. Hy sê dat daar's nie enigiets soos 'n hel nie, want die mens op aarde het in hierdie wêreld waarin ons in 'n gebroke werklikheid leef, het mense reeds hulle hel ervaar. Hy sê daar kan nie 'n nog erger wees nie. God gaan nie sy kinders wat hy liefhet en waarvoor hy gesterf het, kan hy nie sien hoe hy hulle eendag in 'n hel sal laat brand nie. Trouwens sê hy, as jy in mense se lewens gaan kyk, dan gaan jy sien hoe hulle reeds hel op aarde beleef. Vriende, ek wil my nie vanoggend uitlaat oor die teologie van hierdie boek en van wat Rob Bell gesê het nie. Maar vriende, wat ek wel weet, is dat daar net sommige mense hier op aarde is, wat ek dink, hulle spreekwoordelike hel op aarde al beleef het. So erg, dat ek trouwens nie kan indink, dat 'n mens 'n erger hel kan ervaar, as wat hulle al ervaar het nie. Vriende, woensdagmiddag, toe ry ons, net voor die skool begin het daai week, ry ons af van die Transvaal af terug, en so 30 km voor Lynsburg, staan die trokke seker vir kilometers en kilometers, en ek dink dis nou 'n protesoptog of iets met die trokke, en geen verkeer kan op die N1 beweeg nie, en later toe, na omtrent 'n uur, toe raad hulle so 'n paar karre van weerskante af deur, en ons ry verby 'n toneel, waar daar 'n Amarok bakkie in 'n gewone Polo in is. En die Polo se engine lê daar buite in die veld en sy wiele is weg. En al hoe jy kan sien dat hierdie 'n kar is van sy agterste sitplek af tot by sy boot. Dis al wat oorgebly het van die kar. En terwyl ons so ry, toe sê ek vir my kinders in die kar, weet julle, vanaand word daar in die Weskaap word daar 'n klomp telefoonoproepe gemaak. Met daai spreekwoordelike, jy eis as jy hoor. Volgende dag in die koerant het daar gestaan dat dit 'n ouma is met 'n pragtige dogter in standaard 8 in Outeniqua, en haar 2 neefies. So die oproep sal seker wees na die ouma se kinders toe. Jong, jou ma was in 'n motorongeluk. Ai, is sy oorlede, moenie net vir my sê nie. Nee, nie net jou ma nie, maar ook jou kinders is in hierdie ongeluk oorlede. Vriende, by 2 geleenthede, en daar's ook iemand in ons gemeente waarvan ek praat, was ek al by gewees. In die een begrafnisdiens het ek gehou, waar 'n hoërskoolkind homself in hulle ouerhuis opgehang het. En waar hulle die trauma van 'n kind wat selfmoord gepleeg het, op daai kind moet afkom en daai diepe skok moes beleef. Of miskien die aand, is daar miskien van u wat dit al beleef het, jou geliefde man, en wat jy jou lewensmaat is, en met wie jy al lang jare saamkom, en miskien al kleinkinders het by hierdie geliefde man van jou, wat by die huis kom een aand met lipstiek op sy kraag. En jy kry daai ongelooflike dood hier binne in jou. Jou man is iewers besig met 'n affair. Of vriende, jou seun het oor 3 maande, soos wat ek nou ook afgelope tyd mee te doen gehad het, jou geliefde seun het oor 3 maande daar iewers in die Karoo omtrent 100 van jou bure se skape gesteel en verkoop. En jy weet in die Karoo, vriende, sê hulle, jy kan enige iets doen, jy kan vir alles vergewe word, maar 'n skaapdief word nooit vergewe nie.
of om al 3 jou kinders gelyk in 'n ongeluk te verloor, terwyl jy as pa bestuur het. Vriende, hierdie gevalle is om hel op aarde te beleef. En vriende, dit lyk vir my in hierdie tye, help dit nie vir ons om 'n soort van 'n liewe Jesus teologie aan te hang nie. Dit lyk vir my in hierdie tye werk hierdie liewe Jesus teologie vir ons of God wil jou grondgebied vergroot teologie of God wil jou bless teologie. Dit lyk nie vir my hierdie teologie werk in hierdie tyd nie. Want jy sien vriende, ons het almal met hierdie liewe Jesus teologie het ons groot geword. Ons het groot geword dat liewe Jesus sal jou behoed en bewaar, soos my pa altyd gesê het. Die ouer mense moet miskien vir ons daai woorde verduidelik. Ek het nooit verstaan wat beteken behoed nie. Nee, maar die Here sal ons behoed en bewaar, liewe Jesus. En liewe Jesus is by ons. En liewe Jesus sal ons oppas en ons bewaar. Dominee Dani het in die vakansie, vir die van u wat hier was, 'n fantastiese reeks gehou oor die boek Filippense. En Pieter Swart, julle ons groep van Dinsdag aand, soos jy gesê het, hy sê dat Dominee Dani het gesê dat blydskap en lyding soms in ons lewens hand aan hand kan loop. Blydskap en lyding. Jy sal in lyding ervaar, vriende, het Dominee Dani gesê dat God is eintlik die naaste aan jou. Grete, en jy het gesê Dinsdag aand, ons moet 'n kopskuif maak. Ons grootste seën is dat God by ons is in alle tye. Ons moenie leef vir wanneer dit goed gaan met ons nie, maar vir God se teenwoordigheid. Frik en Aubrey het gesê, het dit so mooi saamgevat, toe julle gesê het, in nood word ek minder en God word meer en God se seën in ons lewens raak meer. Vriende, en waaroor gaan dit? As ons dit vandag vir mekaar sê. Op aarde waarin ons leef, ek en jy elke dag, sal daar momente wees wat die hemel, maar ook soms die hel vir jou deurbreek op hierdie aarde. As jou kleinkind kom aanhardloop en sy hoor hier's oupa by die deur en sy's 2 jaar oud en sy hardloop en gryp jou om die bene en sê oupa, en ek is lief vir oupa. In daai momente breek die hemel deur na hierdie aarde toe. Of as mense op 'n lughawe bus ry en 'n ou tannie kom ingestap en iemand van 'n ander kleur of 'n jong man staan op en help haar in en sê tannie, kom sit hier agter. Is sulke momente waar die hemel deurbreek op hierdie aarde. Maar vriende, daar's waaragtig ook tye wanneer die hel op hierdie aarde deurbreek. En die grootste fout wat jy kan maak, vriende, en die grootste onreg aan jouself is dat jy die lewe sien as stepping stones of klippe waar jy van die een geluksklip spring na die ander geluksklip. Met ander woorde, baie prakties, dat jy die lewe sien as 'n plek waar jy net voorspoed moet beleef. Dat jou kind altyd die A-span sal haal. Dat hy altyd baie goed akademies sal doen. Dat jou gesondheid altyd sal hou, dat dit altyd met jou sal goed gaan, dat jy altyd gaan werk hê. En dat jy daarin sien dat liewe Jesus vir jou lief is. Jy spring so van die een gelukstepping stone na die volgende een. En vriende, dat ons as gelowiges actually die lewe soms so sien. Dat liewe Jesus dit vir jou moet doen. En gebeur dit nie in jou lewe nie, vriende, is God besig om jou te straf? Daar's so teologie ook. Of hy's nie meer lief vir jou nie, of hy's nie meer by jou nie, want God gaan laat nou slegte goed met jou in jou lewe gebeur. Vriende, Josef se verhaal en Paulus se verhaal laat ons vanoggend net nie toe om met so 'n goedkoop teologie weg te kom nie. Dit sal jou nie los nie, Josef en Paulus se verhaal met 'n goedkoop teologie nie.
Vriende, wat gebeur met Josef se lewe? Josef, 'n jong ou van 17 jaar oud. Jongste boetie van 'n klomp broers. Al wat hy doen, soos enige jong boetie of sussie, maar hy kla so af en toe by sy pa en sê, pa, maar hierdie broers van jou is so stout en hulle het nou weer vir hulle bier gestook en drink bietjie baie en pa, hulle het dit gedoen en hy kla maar so af en toe, maar hy is 17 jaar oud. Maar eintlik het God hom reeds geroep om sy hele volk Israel van hongersnood te red. Hierdie 17-jarige seun. 'n Pragtige kind wat sy lewe leef, wat maar net daar tussen sy broers is, lief is vir hulle, aangaan met sy lewe en op 'n dag sê sy pa vir hom, vat vir hulle asseblief kosveld toe. En nou kom hy daar aan by die veld, al fluitende en lagende en hy groet hulle van ver af. En ewe skielik sien hy daai wraak en daai haat in al hierdie ou boete van hom se oë. En hulle begin hom slaan en hulle begin vir hom sê, ja, jy ou dromer en jy's mos die blue-eye boy. En jy het nog net die mooi kant van die lewe gesien en ons die donker kant. En terwyl hulle hom so slaan en daar tussen hulle is, besluit hulle, sê hulle dit hardop, maar ons gaan hom nou doodmaak. En vriende, dis amper asof die hel vir Josef ook deurbreek. So goed soos jy staan op Libië se strand met 'n doek om jou kop vasgemaak en jy hoor hoe die ou langs jou doodgeskiet word en jy's volgende. Josef weet, hierdie ouens maak nie grappies hier pa, nou gaan hulle vir hom doodmaak. En so gooi hulle hom in hierdie diep gat waar hy sit, opkyk na sy broers en hoor hoe praat hulle hierbo van hom en hulle dink hulle gaan hom nou hier los, so hy gaan op 'n lang manier gaan hy doodgaan van honger en van alles. Dan kom die Midianiete daar verby. En dan verkoop hulle hierdie broer van hulle vir geld. Maar vriende, die Midianiete is op pad Egipte toe. Jy moet weet hoe ver is dit van Israel af. Daar's nie WhatsApps nie. Daar's nie Instagram nie. Hulle kan nie e-pos vir mekaar stuur nie. Hy kan nie gou vir pa optel en sê, pa, gee jou net gou 'n lykie, kos gesels bietjie, hoe gaan dit nog met jou nie? Nee, vriende, as jy Egipte toe weggevoer word, kom jy nooit weer terug. En dis wat hulle aan hom doen. En dan lees ons, wanneer Josef daar in daai vreemde land verkoop word, lees ons die een goue draadjie ook vir jou lewe vanoggend. Wat is daai goue draadjie? Maar die Here was by Josef gewees. Maar die Here was by Josef. Maar vriende, in daai moment van Josef se lewe, soos wat jy vanoggend miskien in 'n moment in jou lewe kan wees, wat jy sê, Fanie, daai woorde maak nie vir my sin nie. Dit bring geen verskil aan die feit dat die Here by Josef was nie. Wat gebeur volgende met Josef? Vriende, 'n jong geboude, mooi, aantreklike Joodse man, 17 jaar oud. En Potifar se vrou, nou moet jy nie dink Potifar se vrou was nou hierdie ou tannie gewees. Nee, jy maak 'n fout. Die Potifar het altyd gesê, gaan soek vir my die jongste en die mooiste girl onder die Egiptenare uit. En dit het sy vrou geword. So ons vermoed sy was hier in haar vlak 20er jare. Mooi soos hulle het daai amper bruinerige velle. Pragtige antie van Noord-Oos-Afrika. Mooiste vrou wat jy kan dink. En sy is daar alleen in die huis en Josef maak die beddens op en hy maak elke dag daar. En sy kom en sy verlei vir Josef. Sy sê vir Josef, kom slaap by my. En Josef, 17-jarige jong man, deur swaar tye al gekom, al hierdie goed, al die geleenthede is daar in die koninklike paleis. Koning is nie daar nie, niemand anders is daar die slawe nie. Die gulde geleentheid sê van nee. En hy hou by sy verhouding met God. En dan gebeur daar 'n volgende ding, vriende. Dan kom sy en sy hou elke dag by hom aan. Sy nag by hom, sy gryp aan sy klere en hy skeer haar weg en hy sê nee, ek gaan nie dit doen nie. En hy hardloop weg en vir daai regte optrede van Josef, wat gebeur met hom? Hy word in die tronk gegooi. En ek bedoel, ek sal, as ek Josef was, hy eerste aand in die tronk en sê, thanks Lord, dankie Here, dis nou great. Ek bedoel, ek doen alles reg, ek is uitgesoek deur U, ek wys hierdie vrou weg, ek het 'n verhouding met U, maar dit is nou stank vir dank wat ek kry. Nou word ek in 'n tronk gegooi. Here, waar is U nou? Waar is die liewe Jesus in my lewe nou? En dan, vriende, lees ons, hoor hy die skinker en die bakker droom, en die een ou word doodgemaak en die ander ou nie, ek dink die skinker het bly leef, en so gaan die ou en hy sê toe, maar as hy nou daar buite kom, sal hy vir die farao sê van Josef.
en dan sal hy hom uit die tronk uit kry. En dan lees ons daai aangrypende gedeelte wat daar staan, maar hierdie ou het vergeet. Maar vriende, sy vergeet is 'n bietjie lank, hy vergeet vir 2 jaar. 2 jaar sit Josef nou verder in die tronk. En papi, dis nie ons tronke waar jy nou 5-ster behandeling en daar TV is en daar 'n bietjie onkleeddanseresse af en toe jou kon vermaak en so. Papi, as jy in daai tronke gesit het, nê, jy word amper geboei, die rotte hardloop om jou rug rond. Jy weet nie of dit dag en nag is, jy sien nooit die son buite skyn nie. Dis waar Josef vir 2 jaar sit. Dan kom Josef daar uit, maar ons lees weer die goue draad. En God was by Josef gewees. Vriende, van Paulus hoef ek u nie eers te vertel nie. Die mees gesoute teoloog van die Ou Testament. Verduidelik vir ons so mooi in Romeine 5 wat ons nou gaan lees, wat hy dink van hierdie swaar kry. En ek wil vanoggend vir u vra, hoekom sal ons eerder vanoggend na Paulus luister, as na een of ander liewe Jesus teoloog, wat in een of ander voorspoeds teologie, eerste wêreld kerkie, vanoggend oor die televisie vir jou 'n paar goedjies vertel oor liewe Jesus. Ek luister eerder na Paulus. Want Paulus, vriende, het die merke aan sy lyf en sy hande van hom vir God te volg. Maar net voordat ons saam lees, vriende, uit Romeine 5, kom ons raak weer rustig by die Here en ons sing net 2 liedere saam. Terwyl ons so sit, saam met Susan, ons sing lied 505, vers 1 en 2, en daarna sing ons lied 512, vers 1, 2 en 3. Kom ons sing dit sommer net as 'n gebed, voordat ek na die laaste stukkie van my preek gaan. Nader my God by U, o naderby, as om Christus wil, Vader vir my, en liefde bly my by, nader my God by U, nader my God by U, o naderby. Jy ken my angs en vrees, U staan by my. Ek ken my deur U Gees, maak my weer vry. Wat verseker my, nader my God by U, nader my God by U, nog naderby.
Vriende, Romeine 5 vers 3, wat sê oom Paulus vir ons vanoggend? Hy sê, dis egter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaar kry. Want ons weet, swaar kry, luister mooi vriende, kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie. Vriende, verheug jou in die swaar kry, sê Paulus in hierdie eerste gedeelte. God sê vir ons vanoggend, vir elkeen van ons, ongeag jou situasie, my genade is vir jou genoeg. Wat beteken dit, vriende? Dit beteken dat wanneer jy voor hierdie krisis te staan kom, wanneer hierdie ding in jou lewe gebeur het, wanneer die begrafnis voor jou lê, wanneer jou kind in die ICU oorlede is, wanneer jy deur swaar kry gaan, pynlike ervarings en weet die parel nie van pynlike ervarings oor die afgelope 3-4 maande nie. Vriende, dat God op 'n misterieuse manier vir jou kom sê, maar ek sê jou optel. My genade is vir jou genoeg. Ek sal vir jou deur hierdie ding dra, al is dit hoe pynlik, hoe seer. Daar gaan 'n tyd kom wanneer jy oor 2 of 3 jaar terugkyk en ek weer vir jou teruggegee het. En ek weer vir jou versorg het. En jy nog met die letsels aan jou leef, maar jy op 'n manier ervaar het hoe ek jou deur hierdie ding gedra het. En dan vriende, die swaar kry kweek volharding. 'n Bekker sê vir my dat ek vra vir hom eendag, maar hoekom is daar so baie ouer mense wat die komryds hardloop? Bekker sê vir my, naaste by die gemiddelde ouderdom van die komryds, mense wat die komryds hardloop, is ongeveer 40 jaar oud. Ek vra toe vir hom, Kobus, julle ouens dit so hardloop en so, ek vra vir hom, maar ek verstaan nie, hoekom is al die ander sports in die wêreld, is jy al oud, is jy hier in jou 30's ingaan? Al die ander sportsoorte, of die meeste van hulle, jy's in die prime in jou 20er jare. Toe sê Bekker vir my, want jy hardloop nie die komryds altyd met jou liggaam nie. Jy hardloop uiteindelik met jou kop. Almal gaan oor daai 84 of wat ook al kilometer, vriende, gaan almal krampe en pyn en seer beleef. Alle atlete. Maar dit gaan daaroor dat jou kop vir jou moet sê, ek kan aangaan, ek kan. En dan sê hy vir my, en jong mense, se koppe is nog nie so sterk om dit te kan doen nie. Vriende, as jy na jouself gaan kyk, wanneer het jy die meeste lewenservaring gehad en die sterkste in hierdie lewe gestaan? Toe jy 15 jaar oud was of toe jy 65 jaar oud was? Die lewe en die swaar kry van die lewe het jou gevorm oor baie jare. My ma is in Noord-Kaap in haar raai Kakama se wêreld en my ma sê altyd, my kind, in die Noord-Kaap en in die Namibië kry jy verskillike goeie mense. Sy sê, want die hitte in die son het al die geite in die hel eintlik uit hulle al uitgebrand, sê sy altyd vir my. Vriende, swaar kry, as daai vuur, daai oomblik wat jy op jou knieë neersak en sê, Here, ek kan nie meer nie. Dis wanneer die onsuiverheid uit jou uitgebrand word en die suiwer goud in jou oorbly. Wanneer jy 'n 400 meter atleet is, gaan dit nie vir jou fiks maak as jy elke dag net 1 400 hardloop. Nee, julle atlete weet, wanneer daai afrigter vir jou dryf en 10 400 op 'n dag na mekaar doen, en die weermag ouens sal weet, as jy nie meer kan nie, en jy sak op jou knieë, kan nie meer die koperal, dat op daai moment, dat jou kop sterk raak en jy sterk raak. Bonhoeffer het gesê, dat al die mooi mense in die lewe wat hy ontmoet het al swaar gekry. Toe vra iemand vir hom, maar is dit nie bietjie 'n sadistiese uitgangspunt, die Bonhoeffer? Is daar nie mooi mense in die lewe wat nog nie swaar gekry het nie? Toe sê Bonhoeffer, verseker is daar seker, maar ek het hulle nog net nooit ontmoet nie. Vriende, die volgende een is, volharding kweek egtheid van geloof. Vriende, wanneer jy nie meer krag het om te staan nie, en jy op jou knieë neersak, en jy het basies alles verloor, dan is jy op daai moment eers gereed om vir God te wil hê. Ek herhaal dit.
wanneer jy op jou knieë neersak en nie meer krag het om te staan nie, en jy alles verloor het in daai moment, vriende, dan is jy soms eers gereed om net vir God te wil hê. Dan aanbid jy nie meer vir God vir al die staf, vir al die seëninge en vir al die goed in sy hand nie. Nee, vriende, in daai moment is God alleen vir jou genoeg. Egtheid van geloof is die dag wanneer jy God se woorde van my genade is vir jou genoeg. Want as jy swak is jy sterk wanneer jy dit ernstig begin neem. Maar vriende, jy neem dit eers ernstig op dikwels in die lewe as jy rock bottom geslaan het. Dan die egtheid van geloof, en daarmee wil ek afsluit, kweek hoop. Watter hoop, vriende? Dat God en my verhouding met hom vir my genoeg is, daai hoop. As jy in die oggend kan opstaan en jy kan leef en sê ek is vandag bang vir niks nie. Dan dink my mos aan daai oom wat daar in die Wes-Transvaal gery het, 'n ou oom. En die speedkop of die polisie stop hom, maar die oom is nou 'n bietjie bangerig vir die plaasmoorde en die goed en die oom klim uit met net so 'n groot haalgeweer en hy het hier 'n 375 revolver en hy het 'n 9 mm en hy het 'n hier is 'n onderbaadjie ook nog pistool en hy klim so uit en die polisie kyk ons en hy sê oom, vir wat is jy bang? Hy sê vir niksie papi, vir niksie. Vriende, as jy in die oggende kan opstaan en jy's vir niks in die lewe meer bang nie. En daar is niks wat hierdie lewe van jou kan wegvat wat jou in 'n trauma gaan dompel nie. Dan begin jy beleef die hoop in Christus. En dat ek niks meer nodig en geen voorspoed en blessings meer van God verwag en van hom wil hê nie. Dat my kinders soos hulle is, alright is. Dat my lewe soos dit is, alright is. En daai vergenoegdheid in hoop in Christus kom in jou lewe. Dan begin ek en jy vry raak. Die hoop wat nie op die sienlike fokus nie, vriende, maar op die onsienlike. Die hoop wat nie op ons ekonomie fokus, die hoop wat nie op ons damme fokus nie. Nie op die politiek of op my kind se prestasies of op my bankbalans fokus nie. Nee, vriende, die hoop wat vir God alleen soek. En jy sien, vriende, as jy dit eers gesmaak het, vergeet jy van jouself en dan bring jy hierdie onsienlike hoop op 'n sienlike manier vir die land waarin ons leef. Ek herhaal, as jy dit eers gesmaak het en jy is nie meer besig met jou eie goedjies nie, dan bring jy hierdie onsienlike hoop op 'n sienlike manier vir mense in ons land. Vriende, die dag toe ek en jy gekies het om Christus te volg, het jy nie vir jou 'n assurantiepolis uitgeneem nie. So die een ding waarvan ek vir u vanoggend kan verseker, jy gaan pyn en swaar kry en soms hel op hierdie aarde beleef. Dit is so. Maar meer seker as dit nog, dit sal die woorde soos 'n refrein, vriende, wat deur die Josef verhale loop, ook jou refrein word. En dit is, terwyl Josef daar in die put was die Here by hom. Terwyl Josef in die tronk was die Here by hom. Terwyl jy vanoggend deur watter krisis in jou lewe gaan, is die Here by jou. Vriende, gaan leef voluit. Want swaar kry kweek volharding en volharding die egtheid van geloof. En die egtheid van geloof, hoop. En weet jy wat? Suid-Afrika het op hierdie moment baie hoop nodig. Kom ons sit so met ons oë toe. Dan gaan ek vir jou 'n pragtige lied speel wat vertel van wanneer die deure soms vir jou toegaan en die vensters donker of gekraak is. Vertel van 'n pa of van 'n man wat in hierdie lewe maar moet leef en dat dit verseker nie altyd met hom goed gaan nie. Kom ons luister na die pragtige lied.
As 'n seun die dag 'n man word, draai die wêreld op sy rug. Hy moet sy vrou en kinders lief hê. Hy moet sterk wees, dis sy plig. Hy moet 'n huis bou waar dit veilig is. Hy word 'n leier vir sy land. Hy moet besluit waarheen die toekoms lei. Hy moet geluk hê aan sy kant. Maar soms verdwyn die toekoms. Soms is daar geen hoop. Soms net een ry spore wat jy alleen moet loop. Want 'n man kan ook as die wêreld om ons keer, as die deure voor jou toeslaan en jy die swaarste les moet leer. As die liefde voor jou wegraak en die son net ophou skyn. As jy die tyd maar net kon terugdraai en jy 'n oomblik weer kon leen, trek uit jou skoene, soen die reën. 'n Man se grootste rykdom is sy kinders by sy vrou. Is daai vakansies in Desember maand as jy sandkastele bou. Maar toch op hierdie aarde maak ons net skatte by mekaar. Ons kan oorlog maak met woorde of ons kan lief wees vir mekaar. Maar soms verdwyn die toekoms. Soms is daar geen hoop. Soms net een ry spore wat jy alleen moet loop. Want 'n man kan ook huil as die wêreld om hom skeer. As die deure voor jou toeslaan en jy swaarste les moet leer. As die liefde voor jou wegraak en die son net ophou skyn. As jy die tyd maar net kom terugdraai en jy 'n oomblik weer kon leer. Trek uit jou skoene, soen die reën. Die tyd maar net kom terugdraai. 'n oomblik weer kon leer. Want 'n man kan ook huil as die wêreld om hom skeer. As die deure voor jou toeslaan en jy die swaarste les moet As die liefde voor as die liefde voor jou wegraak en die son net ophou skyn. As jy die tyd maar net kon terugdraai en jy 'n oomblik weer kon leen. Trek uit jou skoene, soen die reën. Trek uit jou skoene, soen die reën. Trek uit jou skoene, soen die reën. Vriende, net voor ons laaste lied sing, ek wil sommer net vra as daar iemand is wat vir my kan help. Ons het 'n wonderlike werker hier by ons in die kerk, Morney. Die kerk se tuine en ons grootte het eintlik 2 permanente werkers nodig, maar Morney doen dit alles op sy eie. Die netjies se kerktuine, die pastorieë, hy doen geweldig baie vir ons. Maar Morney leef met sy vrou en kinders en waar hulle is daar nie elektrisiteit nie. En hy wil verskriklik graag net bietjie ligte en net miskien sy televisie en 'n klein yskassie laat werk. Hy het al daai goed, maar hy het nie elektrisiteit nie. En ek het toe besluit maar ek gaan vir hom 'n solar panel opsit, 150 watt solar panel met 'n inverter na 'n deep cycle battery toe en dis hoe ons maar altyd vakansie hou dat in die Weskus wat genoeg krag vir hom gee alles om hierdie goed van hom te kan hardloop. So as daar iemand is wat 'n 150 watt paneel het, vra by jou huis rond lê, jy gebruik hom. Of iemand het 'n deep cycle battery of iemand het 'n lekker sterkerige inverter. Ag vriende, seker so 1500 watt is genoeg. Dat jy my sal bel en sal sê Fanie, ek kan vir jou help.
of as u miskien vir my 'n geldjie wil help bydra, dat ons vir hom ook net ordentlik kan laat leef. Vriende, hy ry van die tunnel af elke dag met sy fiets in reën en koue om vir ons te kom werk. Hy werk al jare by ons. Sy ou was nog nooit 'n dag nie in sy werk. Ongelooflik plikgetrou. Hy's amper so 'n vriend vir my, want as daar 'n slot by my stukkend is, of 'n teelwerk, of 'n gat te grawe, hy kan alles doen. Maar ek wil sommer net graag vir hom 'n bietjie elektrisiteit gee, as iemand my kan help. Kom ons staan en sluit ons af vir die laaste. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het en in liefde ons vergeet. Nou kan ons wat gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Vriende, vat hierdie as 'n ware seën vir u lewe. Die Here sê vanoggend vir jou, hy's voor jou om die weg vir jou gelyk te maak. Hy's agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is langs jou om jou toe te vou in sy arms en hy's onder jou om jou te dra as jy sou moet.